Ons weet mos, broeders, ons weet mos dat God die hoogste gesag is. Of dalk weet ons dit nie. Wanneer weet ons dat God die hoogste gesag is? Slegs wanneer ons die naam van sy seun erken en bely. Nie net as 'n persoonlike verlosser nie, nie net as 'n Jesus wat ek probeer het en wat vir my gewerk het nie. Nee, ons moet hom bely as Jesus die redder, waarsonder daar geen saligheid is nie. Jesus het 'n onvergelykbare naam. Daar is ook geen ander naam onder die hemel, geen ander naam wat onder die mense gegee is, waardeur ons gered moet word nie. Geen ander naam. Dit vlieg oor berg en veld, oor stad en woestyn, tot aan die uiterste van die aarde. Geen ander naam. Dis 'n stelling so eenvoudig, maar terselfdertyd bo alle rede. 'n Stelling wat alles en almal uitsluit. Dit sluit Boeddha uit, dit sluit Krishna uit, Mohammed, dit sluit enige Madiba of Trump uit, dit sluit enige akte van menseregte uit. Geen ander naam. 'n Stelling wat terselfdertyd alles en almal insluit. 'n Stelling wat die hele wêreld omvat.